Die lyke van twee vrouens is op Dinsdagoggend 17 Desember in 'n kafee op Malmesbury gevind. Een van die vrouens, Sofia Seister, werk glo die afgelope 18 maande by die kafee en haar naakte lyk is volgens inligting kort na 7 uur deur haar werkgewer in haar kamer agter die winkel gevind. Op hierdie stadium, my Jean, kan ons bevestig dat vanoggend so net na 7 dat ons oproep gekry vanaf die eienaar waar hy nou sy winkel oopgemaak het. En toe het hy nou vir ons gesê maar een van sy werkers lê ongelukkig dood binne in die winkel. En toe het ons toe aan die binnekant van die winkel het ons toe een van die dames gekry of 'n dame gekry wat met haar hande agter haar rug vasgemaak is. Sy was nakend geweest. Toe ons provinsiale PKRS opdaag tesame met ons plaaslike PKRS het hulle toe ontdek dat daar 'n tweede liggaam in hierdie winkel is. Die toestand van die tweede liggaam kan ons op hierdie stadium nie bevestig nie, omdat dit deels weggesteek was onder 'n bed, matrasse was bo, maar wat ons wel kan afgelei het, is dat hierdie dames wel baie baie moeseer gekry het. Daar is bloed op die toneel. Op hierdie stadium bevestig ons dat die verdagtes deur die dak gekom het. Dit is die enigste ingangspunt tot op hede toe. Geen ander ingang of uitgang is bevestig nie.